Ons lees vanoggend saam uit Handelinge 16. Ek gaan 'n bietjie vroeër begin aan die einde van hoofstuk 15 al begin lees. So u kan so aan die einde van hoofstuk 15, Handelinge 15, u Bybels oopmaak. Kom ons bid saam. Here God, dit is met 'n groot verwagting, gespanne afwagting, dat ons kom om U woord te hoor. Wanneer daar soveel dinge in die wêreld is wat ons bekommer en beangs maak, soveel probleme in ons eie lewe waar ons nie weet hoe nou vorentoe nie, soveel dinge waaroor ons wonder, soveel vrae wat ons het, dan is dit met groot opgewondenheid, Here, dat ons kom om U woord te hoor, deur U Gees te hoor wat U vanoggend vir ons wil sê. Kom, o Heilige Gees, en kom breek die woord vir ons oop. Kom, o Gees van God, en maak ons harte, ons gedagtes oop, om regtig te hoor wat U vir ons wil sê, en dit ook te gehoorsaam met ons lewens. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, U wat die lewende woord is. Amen. Handelinge 15 lees ek by vers 36. 'N tydjie later het Paulus vir Barnabas gesê, kom ons gaan kyk hoe gaan dit met die gelowiges in al die stede waar ons die woord van die Here verkondig het. Barnabas wou vir Johannes, wat ook Markus genoem is, met hulle saamneem. Maar Paulus het gedink, dit is nie reg om die man saam te neem wat hulle in Pamfilië verlaat het en nie end uit die werk saam met hulle gedoen het nie. Hieroor het hulle so skerp verskil, dat hulle van mekaar geskei het. Barnabas het toe vir Markus geneem en met 'n skip na Siprus toe vertrek. Paulus het vir Silas gekies en vertrek, nadat hulle deur die gelowiges aan die genade van die Here toevertrou is. Hy het deur Sirië en Silisië gereis en die gemeentes geestelik versterk. Paulus het in Derbe gekom en daarna in Lystra. Daar was 'n gelowige met die naam Timoteus. Sy ma, ook 'n gelowige, was 'n Joodse vrou en sy pa, 'n Griek. Die gelowiges in Lystra en Ikonium het net goed van hom gepraat. Omdat Paulus vir Timoteus met hom wou saamneem, het hy hom besny. Dit het hy gedoen ter wille van die Jode wat in daardie gebied gewoon het, want hulle het almal geweet, sy pa is 'n Griek. Soos hulle van stad tot stad gereis het, het hulle die besluite wat die apostels en die ouderlinge in Jerusalem geneem het, aan die gelowiges oorgedra en hulle beveel om daar volgens te handel. Dis nou die besluite van Handelinge 15, waar hulle gesê het dat Cornelius hoef nie besny te word nie, maar daar is nog sekere voorskrifte wat hy moet nakom. So is die gemeentes in die geloof versterk, en die getal gelowiges het by die dag groter geword. Dan lees ons in vers 11, ons het van Troas af weggevaar en reguit koers gehou na Samotrake toe en die volgende dag na Neapolis toe. Daarvandaan is ons na Filippi toe, 'n belangrike stad in daardie deel van Macedonië en ook 'n Romeinse kolonie. In daardie stad het ons 'n paar dae gebly. Op die Sabbatdag is ons na die rivier toe, buitekant die stadspoort, omdat ons gedink het, daar sou 'n Joodse bidplek wees. Ons het gaan sit, en met die vroue gepraat, wat daar by mekaar was. Een van die wat geluister het, was 'n vrou met die naam Lydia, wat die Joodse geloof aangeneem het. Sy het handel gedrywe met pers wolmateriaal, en was van Thyatira afkomstig. Die Here het haar vir Paulus se woorde ontvanklik gemaak. Sy en haar huisgesin is toe gedoop.
Daarna het sy ons uitgenooi en gesê, aangesien julle daarvan oortuig is dat ek in die Here glo, kom gaan by my thuis. En sy het ons ooreed om dit te doen. Dan lees ons 'n lang stuk oor hoe Paulus in die tronk is en net in die einde van hoofstuk 16 vers 40 lees ons nadat hulle uit die tronk gekom het, is hulle na Lydia se huis toe waar hulle die gelowiges gesien en bemoedig het. Daarna het Paulus hulle vertrek. Dit is die woord van die Here. Wat hou die kerk van Jesus by mekaar? As ons Handelinge lees en ons lees van al hierdie verskillende mense wat tot geloof kom in Jesus, maar so verskillend is van mekaar, sulke verskillende agtergronde uitkom, wat is het wat hulle aan mekaar verbind? Wat is het wat hulle saambind? Wat is het wat ons as gelowiges vandag en as die kerk van Jesus aan mekaar bind? Gelowiges wat kom uit soveel verskillende kulture, tale, verskillende rasse, verskillende agtergronde, ryk en arm, mense aan verskillende kante van die politieke spektrum. Wat is het wat gelowiges aan mekaar verbind? Wat is het wat ons saambind en ons vashou as die kerk van Jesus? 'N mens sou seker kon sê, dit is die Bybel. Dit is die Bybel, want in die Bybel kry ons die geloofwaardige getuienis van Jesus Christus. En dit is uit die woord van God wat ons daagliks wil leef. Aan die woord van God hou ons vas. In ons gereformeerde tradisie sê ons daarom ook dat Jesus regeer oor die kerk deur sy woord en deur sy gees. Dit is die Bybel tog wat ons saambind, want dit is die goeie nuus waarin ons glo. Dit verkondig aan ons die evangelie van Jesus Christus. En tog sien ons met die reformatie 500 jaar gelede hoe die reformatore of die hervormers soos Luther gesê het, hulle wil bly by die skrif alleen, hulle wil nie wegskeer van die kerk nie, hulle wil net sê, maar wat sê die skrif vir ons, kom ons bly net by die skrif alleen, en toch veroorsaak dit in 500 jaar ongelooflike skering en versplintering van die kerk. Dit was natuurlik nooit die hervormers se bedoeling gewees nie, maar as ons nou terugkyk na die geskiedenis, dan vooral in ons protestantse traditie, kan ons nie eers meer praat van die kerk van Jesus nie. Ons kan maar net praat van kerke en denominasies en strome en bewegings en onafhanklike kerke, alles van gelowiges wat wil sê, ons wil bly by die skrif alleen. So dit wil vir my lyk asof, alhoewel die woord van God ons saambind, dit ook ons kan versplinter. Dit ook ons kan verdeel van mekaar. Dit is interessant om te dink, dat in die tyd van Handelinge, was daar nog nie 'n Bybel gewees nie. Daar was nog nie eers 'n boek soos die Ou Testament nie, wat die gelowiges in die tyd van Handelinge gehad het, was verskillende geskrifte van die volk Israel, verskillende wette, verskillende profete, groot profete, klein profete, verskillende geskrifte, wysheidsliteratuur, gebede. Hulle het ook in daardie tyd miskien al so een of twee briewe van Paulus gehad aan gemeentes, maar die evangelies was nog nie eers geskryf nie. So op 'n manier hier in Handelinge vir die vroeë kerk word die kerk aan mekaar gebind, al het hulle nog nie eers die Bybel nie. So wat was het dan wat hulle aan mekaar gebind het? Miskien was het die Gees van God. Dit lees ons telkens in Handelinge, hoe die Gees van God die gelowiges beweeg verby die grense wat hulle voorheen aan mekaar gebind het. Vir die Joodse gelowiges was daar altyd baie bande wat hulle saam gebind het. Hulle het 'n gedeelde kultuur gehad, hulle het 'n gedeelde taal gehad,
hulle het gedeelde gebruike gehad, hulle het gedeeld, was van diezelfde ras, van diezelfde volk, hulle het so baie dinge gehad, wat hulle cultureel aan mekaar saamgebind het, diezelfde vaderland, diezelfde voorvaders, baie dinge wat hulle saamgebind het, ook wat godsdienst, in geloof en moraliteit betref, het hulle een klomp dinge gehad wat hulle saambind, die besnijdenis, die wet van God, om die Sabbatdag heilig te hou, om nie onrein kos te eet nie, dit alles het die Joodse gelowiges saamgebind. Maar nou kom die Gees, en die Gees beweeg hulle verby hierdie grense van dinge wat hulle saamgebind het in die verlede. So wat bind hulle nou saam? Dit is die Gees van God, wat hulle nou saambind. Ander kant hierdie dinge wat hulle in die verlede aan mekaar gebind het. Ander kant hulle kultuur, ander kant hulle geloof. En die Gees rig nou nuwe leiers op. Leiers soos Tabitha, waarvan ons gelees het in Handelinge 9, wat 'n vrou was, 'n vrou wat in die verlede nie 'n leier onder die Jode kon wees nie, maar 'n vrou wat ongelooflike werk gedoen het onder die Jode en ook onder die Grieke. 'N leier soos Timoteus, wat in lelike taal vir Jode eintlik maar 'n baster was. 'N Joodse ma en 'n Griekse pa. Iemand wat definitief in die verlede nie 'n leier in die kerk sou kon of in die volk van God sou kon wees nie. En dan ook lees ons vanoggend van Lydia, 'n vrou in die eerste plek wat nie 'n leier sou kon wees nie. 'N nie-Joodse vrou, eintlik 'n immigrant, 'n welgestelde besigheidsvrou, maar ook waarskynlik 'n enkel ma. Definitief nie iemand wat onder die Jode 'n leier sou kon wees nie. Maar nou kom die Gees van God en die Gees rig nuwe leiers op, bemagtig nuwe mense om as leiers op te tree en om die kerk van Jesus saam te bind. Die Gees bou nuwe bande verby die dinge wat hulle in die verlede saamgebind het en bou nuwe bande van eenheid. Maar ook dit is nie problematies of onproblematies nie, want nou lees ons van Paulus en Barnabas, wie se paai skei, wat verskillend deur die Gees van God gelei word. Paulus sê, nee, ons kan nie vir Johannes, of wat ook Markus genoem is, ons kan hom nie met ons saamneem nie. Barnabas sê, nee, ons moet hom met hom saamneem. So wie is reg? Werk die Gees in Paulus, of werk die Gees in Barnabas? Wel, Lukas maak nie 'n keuse nie. Lukas sê, hulle het albei gegaan op die volgende sendingreis, en die Gees van die Here het deur albei gewerk. Die Gees van God het blykbaar nog steeds in Paulus en in Barnabas gewerk. Die kerk het nie geskeer nie, al het hulle in verskillende rigtings gegaan. So wat bind die kerk van Jesus dan saam, as die Bybel en die Gees nie eers genoegsaam is om ons aan mekaar te bind nie? Miskien moet ons sê, dit is die doop wat ons saam bind. Want in die doop sterwe ons saam met Christus en staan ons op saam met Christus in 'n nuwe lewe. Die dinge wat voorheen ons gekenmerk het en wat ons voorheen deel gemaak het van 'n groep waarin die wêreld ons uitgeken het, dit sterf nou saam met Christus. Ons kulturele bande, ons aardse loyaliteite, die nasies, die mense aan wie ons behoort, selfs ons godsdienst, al daai dinge wat mense in die verlede gebruik het om ons te kenmerk, ons te etiketeer, dit word nou begrawe saam met Christus en nou staan ons op as burgers van God se nuwe wêreld, met 'n nuwe loyaliteit aan God en aan God se wêreld. So waar ek dalk in die verlede kon sê, ek is wit, of ek is 'n man, ek is 'n Afrikaner, ek is NG Kerk, ek is 'n dominee, ek is bevoorreg, al daai klassifikasies waar volgens ander my kon beoordeel, of hoe ek dalk my eie waarde ook kon meet, dit alles word in die doop begrawe saam met Christus in sy dood. En nou staan ek op as 'n nuwe mens, 'n burger van God se nuwe wêreld, en ek leef vir God, en ek leef vir God se nuwe wêreld. Dit bind ons saam.
dit maakt dat ons leef onder die heerskappij van Christus en niet volgens aardse etikette nie. En daarom dring Lydia aan bij die apostels dat hulle nou bij hom kan thuis gaan, want zij en haar huisgesin is gedoop. In die verlede sou hulle eintlik glad nie bij haar kon thuis gaan nie, want zij was een nie-Joodse vrou, so haar huis is eindelijk een onrein huis. Hulle mag niet in haar huis ingaan nie. Het is ook eindelijk onbetamelijk, onfatsoenlijk om in haar huis in te gaan, want zij is een enkel ma, so daar is niet een man of een pa of een gasheer wat die apostels kan verwelkom nie. Hulle voel, ons kan nie ingaan nie. Maar Lydia is gedoop en zij en haar gesin is gedoop. So nou sê sy vir die apostels, maar as julle glo wat julle verkondig, dan moet julle by my in my huis kom bly, want dit wat in die verlede getel het, tel nie meer nie. Dit maak nie meer saak dat ek 'n vrou is nie. Dit maak nie meer saak dat ek nie 'n Jood is nie. Dit maak nie meer saak dat ek 'n enkel ma is nie. Julle kan nou in my huis kom bly, want ek is 'n nuwe mens. Ek is 'n gedoopte. Ek het opgestaan saam met Christus. Ons is nou nuwe mense. En daarom het die apostels eintlik nie 'n keuse nie. Hulle moet by haar in huis gaan as hulle regtig glo wat hulle verkondig. Maar ongelukkig in die geskiedenis het dit ook al gebeur dat die kerk al baie keer nie geglo het wat ons verkondig nie. En dat ons selfs oor iets soos die doop 'n verdelende faktor kon maak. Dat ons met mekaar kon stry oor, maar is jy nou klein gedoop of is jy groot gedoop? Selfs in die kerktyd van die vroeë kerk, dan skryf Paulus in 1 Korintiërs 1, dan sê hy, wat gaan aan met julle? Julle is so verdeeld onder mekaar. Julle stry met mekaar. Die een sê ek is vir Apollos, die een sê ek is vir Cephas, die een sê ek is vir Paulus, die een sê ek is vir Christus. Is Christus dan in stukke gedeel? Is julle gedoop in die naam van Paulus? Is julle gedoop in die naam van Apollos of van Cephas? Nee, julle is gedoop in die naam van die drie enige God. Dit bind julle saam. Maar op een manier kon selfs die doop gelowiges van mekaar verdeel. So miskien is die nagmaal beter om ons saam te bind as gelowiges, want die doop is 'n eenmalige gebeurtenis. So gelowiges kon deur die eeue met mekaar stry oor, maar wanneer is jy nou gedoop en hoe is jy nou gedoop en hoeveel water is gebruik by jou doop en hoe het dit presies gewerk, want is 'n eenmalige gebeurtenis. Maar die nagmaal doen ons herhaaldelik. So miskien is dit beter om ons herhaaldelik te herinner dat ons een is in Christus, dat ons deelgemaak word van die een kerk, die een lichaam van Christus. Wat so wonderlik is van die nagmaal, is dat die nagmaal nie vir ons vra, maar hoe verstaan jy die Bybel nie? Hoe interpreteer jy hierdie versie nie? Die nagmaal vra nie vir ons, okay, maar hoe lei die Gees vir jou? Wat het die Gees vir jou gesê? Die nagmaal vra ook nie eers vir jou, maar wanneer is jy gedoop en hoe is jy gedoop en hoeveel water is gebruik toe jy gedoop is? Nee, die nagmaal vra nie daai vraag vir ons nie. Die nagmaal sê net vir ons, eet die brood, drink die wijn. Die nagmaal vra nie eers vir ons, wat glo jy nie? Die nagmaal vra nie eers vir ons, okay, maar sê nou eers vir my presies dat jy die regte dinge glo nie. Die nagmaal sê vir ons, kom eet die brood en drink die wijn, selfs as jy sukkel om te glo. Selfs as jy twyfel, selfs as jy twyfel aan jouself, twyfel as ons twyfel aan mekaar, kom eet die brood en kom drink die wijn. Want Christus is hier teenwoordig. Dit was ook die groot geskilpunt gewees in die tyd van die reformatie. Zwingli het gesê, maar Christus is net teenwoordig in ons geloof. En Luther het heftig met hom daarvan verskil en gesê, nee. Christus is nie net teenwoordig in ons geloof nie, Christus is werkelijk teenwoordig. Wanneer ons die brood eet, wanneer ons die wijn drink. En daarom het Luther gesê, jy eet en jy drink die brood en die wijn, nie met jou geloof nie,
maar jy eet het en jy drink het met jou mond. En dan wanneer jy dit eet en wanneer jy dit drink, dan is Christus werkelijk hier teenwoordig, nie in die sin soos wat die katholieke sê, dat die brood werkelijk in vlees verander en die wijn werkelijk in bloed nie, maar in die sin dat die opgestane, levende Christus hier teenwoordig is, soos wat ons die brood eet en soos wat ons die wijn drink. Maar nou ken ons ook die hartseer geskiedenis van die nagmaal. Dat selfs in die tyd van die reformatie, daar vir geweldige geskille was in die kerk, met die katholieke kerk, onder die hervormers tussen Zwingli en Luther, geweldig met mekaar gestry het oor die nagmaal. Ook in ons eie geskiedenis in 1857, hier in die Weskaap, wat gemeentes gesê het, wanneer ons nagmaal gebruik, wil ons nie meer as ons wit mense, saam met bruin mense en swart mense, aan die nagmaaltafel sit nie. En hulle die synode gevra of hulle nie maar apart nagmaal kan vier nie. En die Weskaap synode het gesê, nee, dit is onbybels, dit is onchristelik. En toch het hulle gesê, ons sal het toelaat terwille van die swakheid van sommige. En dit het die eerste saaikies gesaai van die skering van die NG Kerk op raslyne. Dit het die eerste saaikies gesaai van apartheid. Die nagmaaltafel. So hartseer en so tragies en so ironies as wat het is, dat die dinge wat ons moet saambind, dikwels die dinge is wat ons as gelowiges aanvoer, dat dit die rede is hoekom ons van mekaar skei en ons aparte paaie loop. Die Bybel, die woord van God, dit voer ons baie keer aan as die rede hoekom ons van mekaar skei. Die leiding van die Gees, die Gees wat ons juist moet saambind, dit voer ons baie keer aan, nee, dis die rede hoekom ons van mekaar skei. Die doop wat sê, ons het gesterf saam met Christus, en opgestaan saam met Christus, dit voer ons aan as die rede hoekom ons van mekaar skei. Die nagmaaltafel, wat sê dat ons hier sit, en vier aan die een lichaam van Christus, wat ons saambind, selfs dit, verdeel gelowiges onder mekaar. Hoe hartseer en hoe tragies dat ons alles wat ons saam bind kan misbruik en omdraai om juis van mekaar geskei te word. Maar wat is dit dan wat gelowiges aan mekaar verbind? Wat ons saam weef aan mekaar? Dit is die liggaam in die bloed van Jesus Christus. Die lichaam van Christus wat vir ons gebreek is. Die bloed van Christus wat vir ons gestort is. Dit is waarvan die woord van God getuig. Dit is waarvan die Gees van God getuig. Dit is waaraan ons deel kry wanneer ons gedoop word. Dit is waaraan ons deel neem wanneer ons die nagmaal gebruik. Die liggaam van Christus wat vir ons gebreek is. Die bloed van Christus wat vir ons gestort is en wat so die vyandskap afgebreek het tussen ons. Wat so die mure van skeiding, sê Efesiërs 2, afgebreek het, dat Christus het in sy lichaam daar die vyandskap in homself ingeneem, sê Efesiërs 2, en dit afgebreek, dit vernietig, sodat ons nou een lichaam kan wees, sodat Christus ons vrede en ons vriendskap en ons eenheid onder mekaar kan wees. Die levende opgestane Christus wat nou hier teenwoordig is. Amen.